verse ook van hierdie lied. Ons volgende lied, ek dink ons sing die liedere maar so na mekaar, Launa, dan hoek jy elke keer aan te kondig nie, Halleluja 290 kan ons goed, dis nog die ou woorde daarvan, en die laaste reel sal julle sien, nader my God by u,
dan is het weer nader my God by u, nog nader by u. Sing die drie verse daar. Thank you.
dankie. Baie, baie welkom aan allemaal. Ik wil net genoem, Johan sê nou vir my, daar is een motor. Hy is aan. Daar is een motor buiten, CEM 5794. Het is een Volkswagen, denk ek, wie sy ligte, of wat sy ligte brand. Het een van julle so'n motor. Is het min of meer hy nommer, maar is het een Volkswagen? CEM, daar lyk het vir my, die persoon is daar op pad. Here, ons wil bid dat U ons nou sal rustig maak. Ons het ook nou liedere gesing, wat ons ook ver terugneem in die begin daar van ons jong daar en waar ons kinders was en elke aand vir 10 dae lang Pinkster gehad het. En hierdie liedere wat nog deur die jare nog steeds vir ons na in die hart lê en dat U ook wanneer ons so sing ons harte warm maak. Ook warm maak vir die woord wat ons gaan ontvang. Ons is juist ook opgewonde en ons het 'n verwagting dat U Gees ook in hierdie week met ons gaan werk. Dat Pinkster 2021 vir ons nuut en heel wil maak. U Gees maak nuut en heel. En dat dit ook sal waar wees ook in hierdie aande wat ons gaan saam wees. Dat ons nuut en heel gemaak kan word. Dat wanneer ons hier uitgaan, daar iets met ons gebeur het. En dat ons weet, dis die Gees wat werk. Soos wat die Gees nog altyd na die uitstorting kragtig gewerk het en mense se lewens aangeraak het. Doen dit ook in hierdie Pinkster vir ons. In Jesus naam. Amen. Julle sal sien, ons temas is op die skerm, ongelukkig het die tye uitgeval, dit is 9:30 in die ochend, wat ons hier in die saalkie doen, die Herman Swartsaal, en dan in die aande 6:00 is ons hier by mekaar, en ons saai dan hierdie diens ook uit na die rest van die gemeente. Gisteraandse diens was daar die klank nie, ons vra verskoning, dit was weens 'n tegniese fout van 'n opgradering wat die rekenaar doen, en dan vries hy alles en maak hy dit vir ons baie moeilik. Daar was beeld, maar die klank was nie daar nie. Ons is in die proses, ons moet ons hele klankstelsel om dit op te gradeer. Ons is baie opgewonde, julle kan sien die ligte wat hier op my skyn. Ek voel vreeslik belangrik dat die ligte so op my skyn. Ek hou nie daarvan nie, maar dit is ook vir die uitsendings beter. Ons het nuwe kameras gekry, ons het mikrofone wat op pad is, ons het iemand wat goedgunstiglik vir ons geld gedoneer het, 185.000 rand vir ons gegee het om ons klankstelsel op te gradeer. So ons wil regtig hê dat julle ook geduldig sal wees, want ek weet daar is groot frustrasie by Huis Letitron, vra ook verskoning daarvoor, die mense kom met moeite daaraan en dan kry hulle nie altyd beeld of klank so lekker nie. Ons weet nie of daar 'n paar vingers is wat partykeer nie die knoppies uitlos nie. Ek sal nou nie daaroor verder ingaan nie, maar ons vertrou dat hierdie Pinkster vir ons elkeen goed sal wees. Soos julle sien, is ons tema vandag die Gees open wêrelde. Die tema wat ons het so 'n bietjie na die temas gekyk, dit is ook die Wes-Kaapse Sinode wat vir ons die tema uitgewerk het en het aangestuur het, en ons het so 'n bietjie na die temas gekyk en so 'n bietjie die temas 'n nuwe name gegee wat so 'n bietjie eie tyds is, maar die oorspronklike tema hier is die Gees help ons om te glo. So die Gees help ons om te glo, die Gees open wêrelde, het ons mekaar gesê, en ek wil daarmee saam ook bietjie gaan kyk na hoe die Gees ons ook transformeer. Ons gaan bietjie by Paulus se bekering stilstaan vanaand. Een van die beste voorbeelde in die Bybel van iemand wat 'n radikale omswaai in sy lewe gehad het en die pad in geloof saam met God gestap het soos min. En dat vertrou ek ook dat elkeen julle ook in hierdie week ook hier sal wees om dit te kom luister. Môre is Johan aan die beurt. Baie sterkte ook daarmee. En kom ons sing weer 'n lied. Ons volgende lied is om ook dan waarmee ons begin. Daar is hy, en ons het nou
in stille verwondering, misschien moet ons net hier stil raak, ek het reeds gebid, maar ek wil graag julle moet focus op hierdie prachtige foto wat ons laat druk het, ook die foto wat ons gekry het, en ons het toen ons communicatiebeamte het gegaan, en sy is nogal praktisch ook, dit mooi en kleur vir ons gedruk op een stevige doek, en toe die mooie raam vir ons gegee, dit is baie betekenisvol. So ek wil hê dat ons vir 'n oomblik stil raak en vir jouself uitmaak, wat sê hierdie prent vir jou? Wat sê hierdie foto vir jou? As jy in diepte daarna kyk, kom ons raak vir 'n oomblik stil. Here, hierdie prent praat baie diep in ons harte in, want dit wil iets sê van die wêreld waarin ons is. En dan is daar hierdie wonderlike duif met sy uitgestrekte vlerke, die Heilige Gees, wat in ons wêreld vir ons nuut en heel wil kom maak, sodat ons nie vasgevang hoef te voel binne hierdie wêreld waarin ons is nie. Dat ons nie uitgelewer is aan die dinge van die wêreld nie, maar dat ons 'n lewendmakende gees aanbid wat nuut en heel maak. Ons prys U naam. Amen. Kom ons sing dan nou. Kom ons staan en dan sing ons vonk 4, sing vir die Heer 'n nuwe lied te saam. Sing tot sy eer en prys die Heer se naam. 3 verse van vonk 4. Handelinge 9 vers 1 tot 20 en ek wil graag die hele verhaal lees van Saulus se bekering. Saulus, wat nog steeds regimente en moord teen die disippels van die Here aangeblaas het, het na die hoëpriester gegaan en van hom briewe gevra
aan die synagoges in Damascus, zodat indien hy enige mense opspoor wat aanhangers van die weg is, man sowel as vroue, hy hulle geboeid na Jerusalem kon bring. Terwyl hy onderweg was en naby Damascus kom, het 'n lig uit die hemel hom skielik omstraal en hy het op die grond neergeval en 'n stem vir hom hoor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Hy het gevra, wie is u Here? En hy antwoord, ek is Jesus wat jy vervolg. Maar staan op en gaan na die stad en daar sal vir jou gesê word wat jy moet doen. Die manne wat saam met hom gereis het, het spraakloos gestaan, omdat hulle wel die stem gehoor het, maar niemand gesien het nie. Saulus het van die grond af opgestaan en alhoewel sy oë oop was, kon hy niks sien nie. Hulle het hom aan die hand gelei en Damascus binnengebring. 3 dae lank kon hy nie sien nie en het hy nie geëet of gedrink nie. Daar was een disipel in Damascus met die naam Ananias. In een visioen het die Here vir hom gesê, Ananias, en hy het geantwoord, hier is ek, Here. Toe sê die Here vir hom, maak gereed en ga na die straat bekend as Reguitstraat en vra in die huis van Judas na iemand uit Tarsus met die naam Saulus. Want kyk, hy is bezig om te bid en het in een visioen gesien dat een man met die naam Ananias binnenkom en hom die hande oplee en om hom weer te laat sien. Ananias het geantwoord, Here, ek het by baie mense van hierdie man gehoor van al die kwaad wat hy die heiliges in Jerusalem aangedoen het. En hier het hy volmag van die leierpriesters om almal wat die naam aanroep in boeie te slaan. Maar die Here sê vir hom, gaan, want ek het hom uitgekies as instrument om my naam uit te dra na nasies en na konings en na Israel. Ek sal boonop aan hom toon hoeveel hy terwille van my naam moet ly. Ananias het toe vertrek en die huis binnen gegaan en om die hande opgelei met die woorde, Saul, broer, die Here het my gestuur. Jesus wat aan jou verskyn het op die pad waarmee jy gekom het, sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul kan word. En dadelijk het daar iets soos skille van sy oë afgeval. Hy kon weer sien en het opgestaan en is gedoop. Nadat hy geëet het, het hy sy krag herwin. Hy was 'n paar dae lank saam met die disippels in Damascus en het Jesus dadelijk in die sinagoges verkondig deur te sê dat hy die seun van God is. Ons gaan net tot daar lees. Die verhaal gryp die mens elke keer aan. Maar die eerste keer wat die mens van Paulus dan nou lees, is in Handelinge 7, daar vers 58, toe hy bygestaan het, toe Stefanus gestenig is. Niemand het eindelijk, Abel het eindelijk geweet wie hy is, hierdie echte Jood, hierdie echte Hebreer, soos ons, wanneer hy vir ons vertel oor wie hy was, hierdie fanatiese Jood, so mens kon sê. Daar staan hy, en hy kyk hoe dat Stefanus gestenig word. En dan in hoofstuk 8 lees ons hoe Paulus die hoofvervolger van die kerk word. En Lukas, wat ons dan nou glo ook Handelinge geskryf het, dat hy dan sê, maar dit was eintlik maar net 'n dramatiese effek, want ons weet, en die lesers van daardie tyd weet hoe hierdie story eindig. Hy sê eintlik, die eksegeet wat hier skryf sê, Lukas wil eintlik net hê ons moet weet wat 'n reuse verandering daar in Paulus se lewe gekom het, wat 'n radikale bekering hy gehad het. En dan in Handelinge 11 word hierdie volgers van Jesus vir die eerste keer Christene genoem. En in Handelinge 9 lees ons hier in die 2020 vertaling word hulle genoem aanhangers van die weg, weg met 'n hoofletter. Aanhangers van die weg. Die 83 vertaling sê aanhangers van die leer. En in Grieks is die woord wat gebruik word mense van die weg. Hodos, hodou, wat beteken mense van die weg. Dit is juist vir ons betekenisvol om te dink dat die weg, Jesus, Paulus, op die weg na Damascus aanraak. So hier sien ons dat in die vroeë Christelike gemeenskap
uitgestaan het als mensen van die weg. Hulle het nie, hulle, die reels van die samenleving was nie vir hulle belangriker als die een vir wie hulle gevolg het nie. Die een wie hulle gevolg het was vir hulle belangriker als die reels van die tijd. Daarom het hulle moeilijkheid gekry. Daarom was hulle nie gewild nie. Daarom is hulle ook gemartel. En dan op hierdie weg naar Damascus wordt Paulus dan door Jezus zelf aangeraak. En dan skryf die exegeet wat hier sê, sê weer, dat is voor ons dus duidelijk dat Jezus se hemelvaart niet die einde van zijn betrokkenheid bij die kerk beteken het nie. Inteendeel, Jezus daag vir Paulus uit om niet net tot bekering te komen, maar om totaal op een nieuwe weg, een ander weg te gaan. Hij krijgt niet net een nieuwe leven, maar hij krijgt totaal een nieuwe identiteit, een nieuwe opdracht. En dan is daar een ander held in hierdie story, waarvan ons min weet, Ananias, wat de discipel genoem word hier. Want as hy sy job klaar gedoen het, dan hoor ons nie eintlik meer van Ananias nie. En Ananias, wat hom merkwaardig maak, is dat hij God gehoorzaam, alhoewel hij weet, Paulus is eindelijk hierdie ou wat Christen de dood maak, dat hy eindelijk, dat het al voor hom ook, dat Paulus iets aan hom ook daar kan doen, maar gehoorzaam voer hy die opdracht van God, van Jesus uit. En besef ons eindelijk nie hoe dat Ananias' gehoorzaamheid aan die opdracht van Jesus een klomp mense wat dan op die stadium heidene was, sy leven verander het. Wat nergens anders verder lees ons weer van Ananias nie, maar hierdie een opdracht, hierdie een daad van gehoorzaamheid, sou die wereld verander. So as ons nou denk aan hierdie dramatische bekering van Paulus, dan wonder ik altijd hoe elke van jullie wat hier sit tot bekering gekom het. Ek wens ek kon vir julle allemaal kans geef. Vanoggend wat nou lekker is bij die ochendpunkster, het ons een beetje gepraat oor en party het vertel, hoe het hulle tot bekering gekom en wie het hulle na Jesus gelei? Was het jou ouders? Was dit jou onderwijzer? Was dit van iemand van wie je dit nooit verwacht het nie? Het jy maar van kleins af gegloe en Christen gewees? En Launa het vir ons so mooi vertel van haar ma, van op haar grafsteen het weer gestaan, sy was mal oor Jesus. Is dit nie mooi nie? Toe sy die dag begrawe is, is ek reg, net toe daar gestaan, sy was mal oor Jesus. So, as ek wens ons nou een beetje tijd gehad, want ek is nogal deksels te skierig om te weet, waar en wanneer, en sommige van julle het een datum en een dag en een tijd. Ek het al my story vir julle vertel, ek was in start 7, toe die rondreisende CSV juffrou, onthou julle daai tyd, wat die rondreisende CSV juffrou ons rondgegaan het van school tot school, en dan het hulle nou by CSV periode, het jy nou een kans gekry om dan met die juffrou te gaan praat. Nou ek het ook in een Christenhuis groot geword, maar die dag was toen nou die gesprek met hierdie juffrou die eindelijk nou wanneer die cherry op die koek. Nou ek is mos nou een van de tweeling, en die wonderlijke ding is dat toe ek by die huis kom, sê my sissie, my tweelingsis vir my, maar sonder dat ek geweet het, maar die selde toe daar gebeur. En op die selde dag was ons al twee by die juffrou, sonder dat ons dit afgesprek het voor die tyd, ons het eers geweet van mekaar, en ons twee toe daar lekker sit en tjank op my ma's bed, omdat ons so dankbaar was van wat die Heilige Gees in ons leven kom doen het. So, en daar sulke wonderlike verhale wat ek graag sal wil hoor, ergens as ons tyd het, dan moet julle vir my vertel, want ek wil graag ook dit weet. Sommige se mense se bekering is dramatisch, andersin is maar net 'n doodgewone gevolg van wat jy by die huis geleer het, of van wat ook al met jou gebeur het, maar nie, niks so dramatisch soos wat hier met Paulus gebeur het, is sekerlik nie. Want hier, denk ek, as een mens aan Paulus' bekering denk, was daar nie iemand wat dalk miskien op daai stadium een disipel was, wat vir hom na Jesus sou kon lei nie. Ek twyfel. Een gewone bekering sou dalk nie vir Paulus oortuig het nie. Daar moes iets buitengewoon gebeur het met Paulus, om hom tot insig te bring, om hom te transformeer. So die woord transformeer kom van hier na vore, en een mens kan nou gaan kyk, as jy in die woordeboek gaan kyk,
Die woord transformeer betekent van gedaante verwissel. Nee, vervorm. Omzet in iets anders. Nee, dis soos een papie wat een mot wordt. Nee, syberums. Baie van jullie het ook zeker syberums geboer toen jullie kinders was. Ons het ons male mal gemaakt met al die syberums daar in die huis. En al die moerbeiblare wat daar in Jubertina was, het ons omtrent gevat om ons syberums groot te maken. Maar hy wonderlijke oomblik wanneer hy proces van gedaanteverwisseling plaasvind. Dis wat transformatie betekent. Maar ook onderwerp aan, as een mens naar die Oxford Dictionary gaan kijken, betekent transformatie om te onderwerp aan. Opmerkbare, duidelijke, sterk verandering van natuur en karakter, van wese, van vorm en van voorkomst. Ek probeer altijd my indink, toe Saulus nog hier die vervolger was van die kerk, hoe het hy gelyk? Hoe het hy, hoe het sy gezicht gelyk? Hoe het hy hierdie vreselijke zwaar gemoed gehad? Het hy geskrik as hy hom gesien het? Was hy bang voor hom as hy hom gesien het? Ek seker van die mense was bang voor hom. Hy het mense afgeskrik, vooral christene. En dan uit die oomblik toe hy getransformeer word, van gedaante verwissel, is ek seker van dat sy hele voorkomst ook verander het. So, as die mense nou gaan kyk na die Bybel vir almal, Johan het vir ons vanmôre ook mooi verduidelik, omdat hy daarmee gewerk het, die Bybel vir almal is geskryf vir dowe lidmate van die NG Kerk. Omdat hulle mos met taal, met hande, gebarentaal werk, is dit vir hulle baie keer moeilik, as ons so sê, die skepping, God het geskep, is vir hulle moeilike begrip. Daarom staan, God het die aarde gemaak. So, die Bybel vir almal, wanneer daar vir die geest transformeer mense na wat? En dan sê die Bybel vir almal, 2 Korintiërs 3 vers 16 tot 18, hoor net hoe mooi staan dit hier in die Bybel vir almal. Elke maal wanneer iemand na die Here toe gaan, dan haal die Here die sluier af. Die Here beteken hier die geest. Waar die geest van die Here werk, daar is mens vry. Daar is nie meer een sluier oor ons gezicht nie. Ons kan sien dat die Here Jesus die koning is. En dit is wonderlik. Die Here die Gees laat wonderlike dinge met ons gebeur. Sodat ons meer en meer soos konings word en soos die Here Jesus kan wees. Prachtige vertaling. Prachtige vertaling. Dallas Willard is een Amerikaner wat sê spiritual transformation in Christ moves towards a total interchange of our ideas and images for His. Met ander woorde, echte transformatie is iemand wie sy karakter opmerkelijk verander in die karakter van Jesus Christus om soos Jesus te leef. So jy moet eerst getransformeer word. Die oomblik toe ek en jy getransformeer is, van gedaante verwissel het, kind van God geword het, het die geloof by ons begin, het ons geloof begin aandag nodig kry. In die begin is jy soos een baba wat melk nodig het en dan later vaste kos. Dis waar ons, wat die Gees ons mee help om beter en meer en sterker te kan glo. Daarom die Gees transformeer ons en dan help hy ons om te glo en dan help hy ons om werelde oop te maak sodat ons die wereld met ander oë kan sien. Ek het vanoggend die mooie story vertel, en ek wil dit nou, julle was mos nou nie vanoggend daar nie, hierdie wonderlike verhaal, ek het dit al een keer hier vertel, denk ek, julle sit dit daar kon dou, daar sit een man een dag in sy kantoor, hy het hierdie mooiste kantoor, die mooiste uitsig, en hy kyk so oor die hele stad, en daar in die achtergrond is die berge, ook maar sulke koppies, miskien was dit dalk Johannesburg, ek weet nie, en hy sit so en hy is net so mismoedig. Die wereld druk hom so zwaar, want alles wat hy sien, as hy so oor die stad kyk, laat hom dink aan die ellende van die wereld, die zwaar, die nood, en alles, dit maak hom so mismoedig, dat hy nie op sy werk kan concentreer nie. En dan klop iemand aan die deur. En dan is het Jesus wat inkom in sy kantoor, en vir hom sê, Pieter, vat my bril, sit my bril op, en dan kyk jy weer na die wereld. En die oomblik toe Pieter Jesus' bril opsit,
En hij kijkt zo so oor die stad. Sien hy, en jy het hom al een ander preentje. Sien hy skielik, maar hier is mensen in straten wat ons kan helpen, wat nood het. Hier is ergens, en hij begint skielik die hele stad als een geleentheid zien, waar hij ook zelf een verschil kan maken. En hy raak opgewonden, skielik oor die stad en sy mense. Maar die oomblik toe hy deur Jesus' bril kyk, toe sien hy anders, toe gaan sy oë oop, toe help het vir hom om die wereld voor hom oop te maak en anders daarna te kyk. En dit is wat met ons gebeur, wanneer die Gees met ons werk. Die Gees help ons om met ander oë te kyk. En dis wat met Paulus gebeur het. Hy was vir 'n oomblik blind. Ons lees daar dat hy vir 3 dae blind was. En dat hy deur Ananias gelei is en gehelp is in hierdie tyd om te kon beweeg en dinge te kon doen. En dan, na die 3de dag, lees ons hier, dan is het asof skille van sy oë afval, en hy kan weer sien. Wat denk julle het in daai oom paar dae wat Paulus blind was met hom gebeur? Ja, hy kon voel, en hy kon nog hoor, maar hy kon nie meer waarneem, hy kon nie meer sien. Wat het in sy gees met hom gebeur? Daar het 'n klomp goed teen met hom gebeur in hierdie tyd. Want toe sy oë oopgaan, toe sien hy nie. En wat doen hy? Hy gaan onmiddellik en hy gaan verkondig dat Jesus die Seun van God is. Maar ons moet vir 'n oomblik onthou dat hierdie het nie sommer net so oornag gebeur nie. Daar het 'n klomp tyd verby gegaan waarin Paulus met die Here besig was. As ons bietjie gaan dink daaroor, dan is dit interessant as 'n mens gaan kyk na hierdie transformasie wat met Paulus gebeur het, dat hy, en ek gaan net 'n bietjie daarby uitkom, waar en hoe en wie het vir hom ook gehelp om voorbereid te wees vir sy eerste roeping wat hy moes gaan uitleef. So, eerste ding is, sy oë word oopgemaak om nie te sien. En dan, as ons gaan kyk na die eerste punt wat ons hier sien, is dat hy 'n nuwe perspektief kry op die lewe. Dis die eerste ding wat ons hier sien gebeur. Wanneer hierdie gedaanteverwisseling by Paulus plaasvind, dan is die eerste ding wat met hom gebeur, hy kyk nie en hy sien nie en sy perspektief verander onmiddellik om te sien wat God wil hê hy moet sien. So die eerste ding is dat sy perspektief verander. Hy kry 'n nuwe insig oor wie hy is en oor wie hy was. Eers oor wie hy was. Hy was hier die vervolger van die kerk en nou kyk hy na homself anders, want hy is deur Jesus se oë nuut gemaak en had 'n radikale omkeer by hom plaasgevind, dramatiese verandering, skielik van 'n vervolger na 'n verkondiger. Hierdie transformasie op sy perspektief, sê Efesiërs 4:30, as dit nie gebeur nie, bedroef jy die Gees. As dit nie gebeur nie, bedroef jy die Gees. So die tweede perspektief wat ons dan hier sien, is dat dit sy hele verhouding, al sy verhoudings getransformeer het, verander het. Hy het anders na mense gekyk. Hy het anders gekyk na die wêreld rondom hom. Skielik is dit soos hierdie man wat daar in sy kantoor staan en hy sit Jesus se bril op en skielik sien hy mense raak. Hy sien mense se nood raak. Hy sien mense raak vanuit die liefde van Christus en hoe Christus na mense kyk. Skielik is dit nie meer vir hom 'n kwessie van mense uitsluit uit sy bestaanswêreld en vir wie hy geglo het nie deel mag wees van die Jode nie, omdat hulle heidene is, hulle moet doodgemaak word, want hulle glo nie soos hy nie, en mense uitsluit. Skielik verstaan hy dat mense ingetrek moet word in God se koninkryk. Hy begin agterkom dat mense na die beeld van God geskaap is. Hy sien skielik die beeld van Christus in ander raak. En dan weer een sê Efesiërs 4:30, as dit nie gebeur nie, bedroef jy die Gees. Die derde ding wat hier gebeur is, sy oë sien sy hele doel en sy bestaanswese nie. Sy hele die betekenis van sy lewe, die doelwit, dit waarvoor hy hier op aarde is, gaan skielik vir hom oop omdat hy met ander oë daarna kyk.
En dan lees ons hier in Handelingen 9, 6, daar zal voor jou gesê word wat jy moet doen. Voor Paulus, toen hij Saulus was, het jy nie gesê wat om te doen. Hij het voor jou gesê wat om te doen. Hij is vir hom nie laat voorsê het, dier iemand, enige iemand nie. Maar die oomblik toe hy getransformeer is, en hy niet begin kyk, het hy ook niet sy doel hier op aarde verstaan. En het hy oorgegee dat hy gelei word, zodat hij zal doen wat God wil hy moet doen. En dit is ook disciples, ek en jij wat hier sit, wat volgelinge van Jesus is. Die oomblik toe ek niet gemaakt is, getransformeer is dier die Gees, en ek hier die genade en liefde van Christus in my lewe ontvang het, het ek begin om oor te gee aan dit wat God se wil vir my is. Dat ek maar soos klei in sy hande is, en dat hy vir my vorme maak soos hy wil. Hy is die pottebakker, ek is die klei. As dit nie gebeur nie, sê Efesiërs 4 vers 30, bedroef jy die Gees. Maar ons moet weet dat hier die proces nie vinnig gebeur nie. Paulus wat eerst gehaat het, en nou lief het. Hy wat van een leven van vrees, na een leven van vryheid. Waar hy voorheen vervolg het, het hy nou mense acht met die Bijbel gevolg en getuie geword. En dan lees ons interessant dat Paulus, na sy bekering, daar een tyd verloop het, voordat hier die geloofsgroei begin in sy leven posvat het. Ons lees eerst voor 3 jaar, was hy in die woestijn, daar in Arabië, Transjordanië. Toe voor 2 weken naar Jeruzalem, voordat hy 10 jaar in Tarsus gespandeer het, voor hy sy eerste beroep naar die gemeente in Antiochië gekry het. So wat die geestelike groei betref, is God geduldig. Ons is nie altyd so geduldig. Maar God vraagt dat hij ons deur sy Gees tyd gee om ons te vormen. Als jij vat van waar jij tot bekering gekomen tot waar je vandaag is, het daar soveel met jou gebeur. Soveel groei plaasgevind. Die vrucht van die Gees. Dinge het vir jou begin oopgaan. Wêreld het vir jou begin oopgaan. Jou doel in die lewe het jou begin, het jy begin verstaan. Want jou oë is oopgemaak om dit te sien en anders daarna te kyk, soos wat Christus daarna kyk. Want ons sien hier vanoggend te vra die een vrou, maar wie het vir Paulus geleer? Waar het hy al sy, wie was sy teoloog? Wie was sy mentor? Hy was in die woestijn. Daar in die woestijn was het hy en God. Hy en die Gees. So die Gees is juist dan een bevestiging daarvan wat die Bijbel vir ons leer. Dat die Gees is die een wat ons toerus vir ons taak hier op aarde. En die oomblik as ons oë oopgegaan het, dat Christus ons niet laat kyk na die wereld, dan laat ons toe, dat hierdie groeiproces, dat dit met ons begin gebeur. Dan moet ons ook geduldig wees, wanneer die Here baie keer vir my een ander rigting druk, as wat ek wil gaan. En ek wil graag dan afsluit met die voorbeeld daarvan, as een mens, wie van julle lê agurkies in, hier staan julle wat ons oulik is, wat allerhande goed inlee, perskes, en ek weet nie wat alles hier, maar agurkies is nogal een moeilike ene, in die eerste plek moet jy eerst agurkies kry, nee? En dan moet jy nou hierdie oplossing maak van pekel, water en asyn, en dan moet jy nou hierdie agurkies daar inlee. As ons hierdie agurkie en hierdie oplossing sit en dit weer vinnig uithaal, dan is al wat jy in jou hand het, een gedoopte agurkie. Daai agurkie moet vir 6 weke lang in hierdie oplossing lê en dan stelselmatig begin hierdie oplossing binnen in hierdie agurkie in te gaan. Neem hierdie agurkie dit op, hierdie oplossing op. En as jy dan na 6 weke, dan word dit 'n piekel. En as jy hom dan oopmaak en hom eet, dan smaak hy lekker. Is dit nie hoe die geestelike transformatie ook werk nie? Hoe langer die Gees met ons bezig is, hoe beter raak ons. Nie beter as ander nie, ek moet miskien ook die diep woord gebruik, hoe transformeer, hoe meer raak ons soos Christus. Hoe meer vorm, lewe ons na die beeld van Christus daar buiten, sodat mense Christus in ons kan sien. Paulus was vir ons hierdie voorbeeld van iemand wat 'n radikale
verandering ondergaan het. En die geest wat eerst met hom moest bezig wees, voordat hij zijn beste voor hom kon gee. En dat ons in hierdie tijd van Pinkster weer sal toelaat dat die Heilige Geest so met ons sal werk. Zodat ons net nog meer en meer die vrucht van die Geest kan wijs en beeld van Christus daar buiten kan wees. Amen. Kom ons gee geleentheid vir gebed en kom ons bid ook vir ons dorp en sy mense, mense wat nog buiten die kring staan, mense wat nog buiten in die duister lewe, nog nie Christus in hulle lewe ontmoet het nie, nog nie tot bekering gekom het nie, dat hulle oë sal oopgaan. Kom ons bid vir ons land en sy mense, kom ons bid vir mekaar, kom ons bid ook in besonder vir die dreigende oorlog daar in die Gaza-strook. Dit klink of hulle probeer om vredespogings aan te wend, maar ons kan regtig ook dink aan daardie mense, daar sal reeds oor die 200 mense al dood in hierdie proces. En al is ons ver daarvan aan af, raak het ons toch ook, want die Heere wil ook hê dat daar vrede sal wees. So kom ons bid ook dan vir enig iets anders wat julle ook op julle hart het. Kom ons gee geleentheid daarvoor, probeer maar lekker hard bid as jy kan. Ons mikrofoon, ons wil graag een koordlose mikrofoon in die hande kry, sodat ons soms so van bank tot bank kan gaan, maar kom ons gee geleentheid vir gebed. Heere, as ons ook so in stilte bid, dan is daar baie dinge wat waarvoor ons graag wil bid. En besef ons, Heere, dat ons juist binnen in hierdie wêreld, soos wat Johan ook sonder gepreek het, in hierdie wêreld met ons voete stewig op hierdie aarde staan, nie van die wêreld is nie, maar in hierdie wêreld is juist om ook een verskil te maak deur die Gees wat krachtig in ons en deur ons werk. En dat ons, wanneer ons by die deure uitgaan daar, die kerk verlaat, is dit die sendingveld. Is dit die plek waar ons hierdie liefde wat U in ons geplant het, hierdie omvorming wat U in ons levens gedoen het, sigbaar laat raak. En dat dit mense se lewens aanraak. Hier is selfs ook in ons dorp. Hier is baie kerke, baie denominasies, in al die gemeenskappe, oral waar jy beweeg, is daar kerke, huiskerke, en ons dink, hier is genoeg mense wat kan vertel van Here se werk. Maar Here, ons kan ook waar ons beweeg, getuies wees. Die manier waarop ons teenoor mense optree, die manier hoe ons mense ondersteun en help,
die manier hoe ons praat met mensen, daar achter die toonbank, mensen wat ons helpt, daar bij die petrolpomp, alles, Here, daar is geleentede waar ons getuies kan wees, waar ons met ander oe, nieuwe oe, ook naar mensen kyk, en hulle ook innig lief kan hee, omdat ons allemaal die skepsels is, en die ons allemaal oneindig lief het. Dank je dat ons weet dat, alhoewel ons in een demekaar wereld lewe, dat u nog steeds die hoof van die kerk is, dat u die ook die hele wereld nog steeds in die hand het. Daarom bid ons ook vir vrede daar in die Gaza streek, Israël en Palestina. Ons bid, Here, dat daar een vredesverdrag gesluit kan worden. Dat mensen ook met ander oë naar die groter prentjie kan kyk. Ons weet dat is nie makkelijk nie, en ons weet dat gebeur ook nie oor nacht nie, maar ons weet dat is moontlik, want vir u is niks onmoontlik nie. Ons bid ook, Here, vir ons eie land en die onluste en die geweld en die moord en dood wat ook in ons eie land gebeur, onnodig, wat mense se lewens uit mekaar uit skeer, verhoudings opbreek en mense hatig maak teenoor mekaar. Here, ons bid maar net dat u ook deur elkeen van ons wat Christus in ons het, dat die agape liefde ons juist dring na 'n wêreld wat het so nodig het. Dankie weer vir Pinkstertyd, dat ons hier deur die Gees gevoed kan word, en dat u ons oë weer kom open, om anders en nie te kyk. Seën, Here, ook u gemeente hier tussen Berg en See. Dankie dat u vir ons goed was die afgelope tyd. Dankie dat ons kan staatmaak ook, dat u die kerk in stand sal hou, ook deur elkeen van ons, wat u gemeente hier tussen Berg en See is. En as ons dan nou dit alles na die voete bring, net voor die voete kom lê, weet ons dat u getrou is om ook ons gebede te hoor, en dat u vir ons sal uitkoms gee, soos u wil. Seën ons in Jesus' naam. Amen. Kom ons sluit af, julle sal dan morgenochtend en morgenavond, is ons dan by ons volgende thema, kom ons sluit af met ons laaste lied. Ons laaste lied, 602, ek sien een nieuwe hemel kom, en aarde niet en vry. Kom ons sing die verse daarvan staande. Thank you.
aangeraak is en ons oor weer opgemaak is om anders te kijken, dan ons verseker wees dat die genade van ons Here Jesus Christus voor ons genoeg is. Dat die liefde van die Vader ons help om dier die Vaderse oor na mense met liefde te kyk. Maar kom ons doen dit binnen die krachtveld van die Heilige Gees, nou en elke dag. Amen. Ons sien julle môre aand, bring 'n maatjie saam. Ons mag ongelukkig nie sop en broodjies na die tyd bedien nie.